ons het julle gevra, spit 'n bietjie in hierso antwoordjie. Ja, vraag was, het jou ma jou as kind ooit laat skaam kry oor haar? En hier is die mooiste storie span. Wat wil julle eerste lees? Hierdie een is van Antoinette Becker Boonzaar. Sy sê my ma het my kuif te kort gesny en ek moes so skool toe gaan. So. Jou haar is jou ma het wil hê. Jy kan sê wat jy wil. Jou haarstyl maak niks. Jennifer, wat het jy raak gelees? Ja, my gunsteling een was Raymond wat gesê het, "Môre julle, my ma het jare terug voorbehoedpille in my ex se koffie gegooi, sodat sy nie kon swanger word nie." Ek weet jy nee, Pier, moenie lag. Nee, moenie lag. Dis nie lagsaak nie, julle. Ek funny. Dis nie lagsaak nie. Dit is tannie nee. Mense het regte. Ja. Jy kan meer of jy prokureur moet bel nie. Jy moet nie daai wild. Nee, ek sê eendag hier op sit ek nou daar's nou nie 'n prentjie by die dis Lana. Maar Lana sê my ma kom fluit binne of buite sy binne die huis binne of buite die huiswerk. Sy het ook 'n langspeelplaat met die fluitende predikantsvrou gehad. Ken jy onthou weet julle van dit? Daar was 'n die ou daai fluitende predikantsvrou. Dis baie funny. Anyway, onderwyser het my ma gehoor terwyl sy eendag in die tuin doenig was en hulle by die klas daaroor gespot en van toe af was ek baie skaam daaroor. My ma wat fluit. Ag, gesjy. Kyk wat sê Selma Dieken, sy sê ek en my maat gaan fliek en sy het verskriklik gehuil in die fliek. Na die fliek toe ons uitkom, toe's daar hele neus vol stukkies van die sneespapier en mense daarom tred aangestaan. Jenny, ek ken daai nog. Wynand het gesê elke keer as ek saam met my ma Phyllis winkel toe gaan het en ons net een til oop, het sy 'n vloermoer gegooi. Ek doen dit nou nog. My kinders, ja, sy nou jammer almal daar buite, sy het gesê moer op ontbyt TV. Dis 'n moerse fout gewees. Maar ek verstaan presies, ek gooi seker vloermoer en dan my kinders is baie skaam vir my daaroor, maar is enetjie wat ek nog wil lees nou te kom heeltemal verloor, maar dis tipies, dis net maar soos die lewe loop. Maar daar's baie dinge wat ons kinders skaam maak, nê? Nee? Ons doen dit ook aan hulle. Ja, ja ons ja. Doen dit aan ons kinders en dis heel lekker. Nou verstaan ek hoekom my ma en my pa dit aan my gedoen het. Okay. Ja. Maar onthou, pantoffeltjie, trek hom aan vandag. Nee. Trek 'n pantoffeltjie aan vandag. Jy mag as jy stikertjie op het, nee, dis Camp Pick n Pay, daai plekke, Hoompie kan ook 'n stikertjie kry. En jy kan 'n koffie kry as jy stiker aan het. Nou baie dankie dat julle saam met ons gekyk het. Span, julle is pragtig. Lief vir julle. Dis Vrydag. Assai. Goeie dag en guns. Goeiemôre. Ek is uit. Ja. Ek is ook uit. Ja, wat ons almal is uit. Ja. Sien julle maandag. Lekker naweek vir almal. Maak mooi. Geniet dit. Ons sien julle weer maandag. Totsiens. Bye.